By julle te kuier. Dis nou al so lank wat ons mekaar nie sien nie en tannie mis nou al vir julle al die drukkies en die geselsies en die kuiertjies. So, maar een van die dae gaan dit ook weer verander. Dan gaan ons ook weer by mekaar kan uitkom. Nou hierdie maand is mos Bybelmaand. Nou die Bybel is een groot geskrif en dis een boek wat 'n baie groot invloed op 'n mens se bestaan het. Vir baie jare is hierdie boek die riglyn vir so baie mense se lewens en dit bly vandag nog 'n baie belangrike en invloedryke geskrif. Maar wanneer ons na die Bybel kyk, dan sien ons dis so 'n dik boek met baie bladsye. En sommer net vir interessantheid gaan tannie nou-nou vir julle 'n paar goeters van die Bybel vertel, maar kom ons kyk gou-gou eers waarin glo ons. Nou, ons glo in 'n God wat alles gemaak het. Ons glo in 'n God wat vir ons 'n brein gegee het, sodat ons aan hom kan dink. Ons glo dat hy die een is wat vir ons ore gegee het, sodat ons na hom kan luister. 'n Mond, sodat ons met hom kan praat en ook met ander mense oor hom kan praat. Ons glo in 'n God wat vir ons hande gegee het om te werk, en voete om agter hom aan te loop. Ons glo aan 'n God wat sy seun vir ons gegee het, omdat hy ongelooflik lief is vir ons. Nou, as ons 'n bietjie nou kyk na die Bybel, dan sien ons, die Bybel bestaan mos uit 66 boeke. Nou, die Bybel bestaan uit 31.161 verse. 23.204 in die Ou Testament en 7.958 in die Nuwe Testament. So maters, dis nou maar baie. Dink nou net as ons al daai versies moet leer en as ons al daai 31.161 uit ons kop uit moet ken. Nou, julle sal saam met aan die stem dat hierdie baie inligting is en baie feite en ons soos tannie gesê het, sal baie sukkel om al hierdie goeters te leer en te onthou. Maar al is die Bybel so dik, is die Bybelse boodskap eintlik baie eenvoudig. So maklik, dat 'n klein kindjie dit kan onthou en verstaan. Nou, tannie wil vandag vir ons kinders help om die Bybelboodskap op 'n maklike manier te onthou en te kan oorvertel. En om dit te verduidelik, gaan ons iets gebruik wat ons elkeen het, en dis 'n hand. Nou sal julle sien, op die prentjie van die hand, het tannie by elke vinger, het ek 'n nommertjie geskryf. Nou, maar daai nommertjie gaan ons nou mee werk. So die eerste vinger wat ons mee gaan praat, is die ringvinger. Nou daai ringvinger sê vir ons, papa en mama het 'n ring aan daai vinger. Nou dit se trouring. En daai trouring beteken dat jy vir hierdie persoon baie lief is en dat jy altyd saam met hierdie persoon wil wees. Nou as ek na hierdie ring kyk, dan herinner dit my aan die persoon aan wie ek my liefde gegee het. Nou die Bybel sê vir ons met hierdie ringvinger dat God is liefde. Liefde is die groot boodskap van die Bybel. Van die begin tot die einde.
en hierdie liefde het 'n hoogtepunt bereik toe sy seun na die aarde toe gekom het en vir ons sondes aan die kruis gesterwe het. Nou ons lees in 1 Johannes 4 vers 8, God is liefde. Iemand wat nie liefde, wat nie lief het nie, weet niks van God af nie. Nou as ons dan na die tweede vinger toe kyk, nou allemaal van julle, as mama vir julle kwaad is en sy wil met julle beklei, wat maak sy? Sy wys met haar wysvinger so na jou toe, nê, en sy sê vir jou, jy is stout vandag, jy moet ophou stout wees. Nou, hierdie tweede vinger, hierdie wysvinger, hy wys dan vir ons iets. Hy wys wie's die skuldige. Selfs ons, as jy vir iemand anders kwaad is, dan maak jy ook met jou wysvingertjie so vir daai persoon en jy wys vir hom, maar ek is kwaad vir jou. Nou hierdie wysvinger sê vir jou, jy is skuldig. Nou, as ons in die Bybel kyk, dan wat doen hierdie wysvinger? Nou, hierdie wysvinger sê vir ons, dat ons is skuldig. Ons doen baie, baie sonde. Ons as mense is verlore. Nou, dit maak nie saak wie of wat jy is nie, jy doen sonde. Die Bybel sê, ons is sondige mense. Nou, vinger nummer 2, dis 'n aanklag teen ons. Teen elkeen van ons wat vir ons sê, jy is 'n sondige mens. Romeine 3 vers 9 sê, ons is allemaal sondaars. Dit maak nie saak wie ons is nie. Nou, as ons dan na vingertjie nummer 3 beweeg, dis die ou wysvinger. Nou moet julle mooi kyk na julle handjies of kyk na hierdie prentjie hierso op die skerm. Hy sê vir jou, hierdie derde vinger staan tussen aan die een kant God se liefde en aan die ander kant na is dit die sonde. En hierdie derde vingertjie wys dan vir ons dat Jesus Christus het gekom en hy het al ons sondes op hom geneem. Hy het vir ons aan die kruis gesterwe en hy het vir ons sondes kom betaal. So, hierdie vingertjie nommer 3 wys vir ons, omdat hy so tussen vinger nommer 1 en 2 staan, wys dit vir ons dat Jesus maak die pad oop vir ons na God toe. Jesus bring ons by God uit. Nou Johannes 14 vers 6 sê, Jesus sê toe, laat ek dit so stel, ek is die pad en die Vader die adres. Wie hierdie pad loop, kom by die ware lewe uit. As iemand 'n ander pad loop, sal hy nooit by my Vader uitkom nie. As ons na die volgende vingertjie toe gaan, vinger nommer 4, dan sê ons dis die duim. Nou hierdie vinger vertel vir my, ek moet 'n keuse maak. Nou, as jy so dink, baie keer dan vra iemand vir jou, is jy okay? Dan wys ons net vir hom so 'n sharp tekentjie, né? En as ons nie lekker is nie, dan wys ons ons duimpie so af na onder toe. Dan wys ons vir hom, maar ons is nie, ons voel nie baie lekker nie. En ons is nie baie lekker nie. Nou, met hierdie vingertjie moet ons kies. Gaan ons vir God kies, of gaan ons teen God kies? Nou, elkeen van ons het 'n keuse wat ons wil doen. Nou, ons kan besluit wat ons wil doen. Niemand gaan vir ons sê wat moet ons kies nie. Ons het ons elkeen se eie keuse. Ek moet kies vir God of teen God. En ek kan nie besluit en hoes bly nie, want hierdie duim sê vir my, ek moet kies. Nou, die Here gaan ons nie dwing om te kies nie. Dis jou eie besluit. Papa en mama kan ook nie vir jou sê, jy moet dit kies nie. Dis jou eie besluit. Maar dit wat ons kies, moet ons nie halfhartig doen nie. So ons kan nie vandag besluit, vandag wil ons liewe Jesus kinders wees, môre, dit is bietjie moeilik, nee, vandag wil ek die liewe Jesus se kind wees nie. So as ons vir liewe Jesus kies, of ons kies dat hy in ons hartjies kom woon, dan moet ons hom voluit kies, en ons moet hom kies, dat hy altyd by ons is. Ons moet hom voluit kies, of ons moet dit liewer te los. Openbaring 3 vers 20 sê vir ons, ek staan by die deur en ek klop. As iemand dit hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe. Ons sal soos baie goeie vriende saam fees hou. Nou die laaste ou vingertjie wat ons na kyk is die ou kleintjie. Nou hierdie ou pinkie is maar my ou swakste en my kleinste vingertjie. Het jy al probeer om jou swaar skooltas net met jou pinkie op te tel?
Daai ou puntjie kry maar baie seer as jy dit doen. Nou, hierdie ou puntjie sê vir ons dat ons, as ons vir liewe Jesus in ons hartjies ingenooi het en ons het hom gekies, dan lewe ons van vooraf. Ons lewe soos ons word weergebore. Dit beteken, ons het vir liewe Jesus nou in ons hartjies en ons het ons lewe verander dat ons soos liewe Jesus lewe. Nou, hierdie klein vingertjie van ons, hy leer om ons om klein en nietig te wees voor die Here. Die eie ek is nie meer belangrik nie, maar allemaal om my is net so belangrik. Ek leef nie net vir myself nie, maar ek leef vir allemaal om my. Een kind van God, wat besluit het, laat liewe Jesus in my hartjie moet woon, en hy moet my lewe aanraak, moet elke dag lewe, dat ander kan sien, dat liewe Jesus in jou hartjie woon. Jesus, wat toch die Seun van God was, was gewillig om saam met sy disciples te dien, of sy disciples te dien. Hy was nederig, hy was sagmoedig, en hy was liefdevol. En hy vra vir ons om dieselfde te doen. Ons moet elke dag probeer om soos liewe Jesus te lewe. Soos dan nie al vir jou gesê, die ek moet nie belangrik wees nie. So dit moet nie alles net om my draai nie. Dit moet gaan oor die mense om my ook, vir wie ek lief is. Filippense 2 vers 3 tot 5 sê, moet nie net aan jouself dink of heeltyd aandag soek nie. Wees liever maar die minste, zodat ander die meeste kan wees. Niemand moet net aan homself dink nie. Elkeen moet ook aan die ander om hom dink. Julle moet Christus Jesus' voorbeeld volg. Soos hy oor dinge gedink en gevoel het, so moet julle ook daar oor dink en voel. Nou kom ons kyk gou-gou bietjie hierdie 5-punt plan wat die Here met ons lewe het. Eerste het ons gesê, en dit was die ringvinger, is dat God is liefde. Die tweede ou vinger, die wysvinger, sê vir ons dat die mens is 'n sondaar. En hierdie derde vinger sê vir ons dat Jesus se liefde kom staan tussen my met my sondigheid en God. Jesus bind my weer aan God se liefde. Die vierde vinger, dit was my ou duim, hy sê ek moet 'n keuse maak. Ek moet vir God kies of ek moet teen God kies. En hierdie ou laaste ou klein ou vingertjie van my sê as ek vir God kies, moet ek klein wees. Ek moet minder word en Jesus moet al hoe meer en meer in my lewe word. Nou, ons mag nie uitstel nie, maatjies. Ons moet volgens hierdie plan beginne leef. En wanneer ons dit doen, dan kan ons weet ons is veilig. En niks of niemand kan ons uit God se hand ruk nie. Niks kan ons van sy liefde skei nie. Wie vir Jesus kies, is nie bang vir die toekoms nie. Want ons weet dat liewe Jesus vir ons vashou in sy hande. Hy hou sy hande om ons allemaal vas en hy dra ons elke dag. Nou, God het 'n plan met jou lewe. God het 'n doel met jou lewe. Sal jy hom nie toelaat om dit tot 'n werklikheid in jou lewe te maak nie? Kom ons bid saam. Dankie, liewe Jesus, dat ons weet dat U vir ons baie lief het. Dankie dat U vir ons sondes aan die kruis kom sterwe het. Dankie dat ons kan kies om vir U in ons hartjies in te nooi. Kom bly asseblief in my hartjie en help my elke dag om te lewe soos U wil hê dat ek lewe. Help my elke dag om minder ek te wees en meer soos U. Amen.